Hallo, ek is Paul de Toit. Ek speel die rol van Mike in Heartlines, Airwalker. So ek speel die rol van Mike. Hy is maar net 'n doodgewone ou. Ja, hy is nie perfek nie. Hy maak droog. Die probleem is hy maak droog as 'n ouer. Nou is die nagevolge iets baie meer ernstig. En hoe maak jy reg wat jy gebreek het? Ek dink veral binne die konteks van ouerskap, van pa wees in hierdie land, vra dit baie belangrike vrae. Dit is moeilik. Ek gaan nie doekies omdraai nie. Dit is seker die moeilikste ding wat ek nog ooit gedoen het. Jy weet jy kry training en klasse vir die geboorte en al daai. Maar jy word niemand leer jou om 'n ouer te wees nie. Dit kan net 'n voorbeeld wees wat gestel is deur die vorige geslag en jy is nou die voorbeeld vir die volgende een. So doen maar die bes wat jy kan. Wees net daar. Daag net op.